'n Hartlike goeiedag. Vertrou dit gaan goed met almal. Ek vertrou ons 'n bietjie lanklaas gesels, maar ek vertrou dat met almal gaan dit goed en ja, ek is bevoorreg vandag om weer eens dit wat op die hart van my gelê is deur die Here, ons Heilige Gees binne my. Is dit vir my 'n voorreg om weer eens vandag as 'n Christelike familie saam brood te breek en die Here te vertrou dat God, ons almagtige Vader, natuurlik op die troonstoel bo alles sal verheerlik word en ons broer en koning, ons rolmodel Jesus Christus wat aan sy regterhand sit, dat hy deur hierdie woord wat deur my hart spreek vandag, dat die Here ook in julle harte sal werk en dat die Here julle ontvanklik sal maak. Ek wil vir julle almal uitnooi. Ons gesels vandag oor 'n verskriklike belangrike onderwerp. 'N Onderwerp wat vir soveel seer en pyn en ongemak en verdeeldheid in ons samelewing verantwoordelik is. En dit is iets wat ek wil amper sê, long time due is, as ek dit so kan sê, al lankal op my hart gedruk is. Ek het al baie keer 'n onderwerp op staan of Jesus bespreek wat ons oor pornografie en goed gepraat het. Maar vandag het die Here, veral in die laaste week, toe die Here baie sterk op my hart gedruk om hierdie dinge te openbaar. En ek wil vandag vir jou uitnooi om lekker regtig kalm en rustig te raak, jou telefone af te sit, vir jou koppie koffie of 'n koppie tee of 'n koeldrank of 'n water nader te trek, jou Bybel nader te trek. Jy gaan vandag verskriklik baie leer wat die Here ook aan my geopenbaar het, ook in my bediening, berading as ons uitgaan, bevrydings op mense doen, veral as dit kom by pornografie, wat 'n absolute groot aanslag, een van die grootste aanvalswapens van die duiwel is hier buitekant. En julle gaan sien hoe die Here ons ook kom leer het, hoe dit werk, hoe om daarna te kyk en die impak wat dit op ons samelewing het onder mans, vrouens en onder kinders. Ek wil dit regtig hoe kan ek sê vir julle sê dat dit het op almal van ons van toepassing, nie net op mans nie, nie net op vrouens nie, maar selfs op kinders ook. En julle gaan deur hierdie leerstelling gaan julle vandag besef wat 'n groot impak dit op die mensdom is. En as jy dit verkeerd hanteer, gaan jy jouself op die einde van die dag in die voet skiet en Satan gaan kat en muis met jou speel, want die geesteswêreld is 'n realiteit. Dit is rondom ons baie, veral as jy melk drink in jou geloof, sal jy dit nie verstaan nie. Maar as jy vleis eet in jou geloof en jy kyk geestelik deur God se oë, sal jy vandag dit alles baie beter verstaan en jy gaan heel moontlik dinge heeltemal anders te sien en anders te hanteer. En ja, ek wil nie baie storietjies praat en lank draai, ek wil nie baie tyd mors nie. Ek wil regtig wegspring en ek vertrou die Here dat die Here die woord op my tong sal lê en my gedagtes sal verhelder, dat hy deur die Gees van God wat binne my lewe, deur die krag van die Heilige Gees wat binne my lewe hierdie woord vir julle sal bring. Dit gaan nie oor my opinie nie. Ek is maar net 'n dienskneg, 'n slaaf, 'n instrument van die Allerheilige God. En vir my is dit 'n absolute voorreg om natuurlik hierdie boodskap wat op my hart druk vandag op die tafel vir julle te bring. Die Here het skrifte ook aan my geopenbaar. Ek wil van die begin af net uit die hart uit gepraat het, maar hoe nader ek gekom het aan die voorbereiding en om reg te maak om hierdie leerstelling op video te sit, was daar 'n paar dinge wat die Here aan my geopenbaar het, skrifte wat hy wil hê wat deel moet vorm van hierdie leerstelling. Dis hoekom ek sal baie uit my hart uit ook praat, maar daar's ook punte wat ek vir myself uiteengesit het met die voorbereiding in my Bybelstudies. En tot hier waar kom sit, dit is daar skrifte en 'n woord en vermaaning wat die Here baie hart deur my na julle toe wil bring. En ek wil regtig vandag vir julle sê, maak spasie. Baie van ons maak foute, ons is swakkeling, ons is sondaars. Die woord sê ook, die gees is sterk, maar die vlees is swak. En ons moet waak en bid. En ons weet dat ons ware vyand is in gees en nie in vlees nie. En ja, die Satan is baie, baie slinks en agterbaks. Hy kom soos 'n dief in die nag, soos 'n engel van die lig, soos 'n brulie op soek na iemand om te verslind en te verskeer. En dit is nou die tyd om deur geestelike oë na al hierdie dinge te kyk en nie noodwendig vleeslik nie. Maar ja, as ons kyk na pornografie, die Here wil hê julle moet vleeslik daarna kyk en geestelik. Baie vrouens voel vuil, voel minderwaardig, voel misbruik en nie goed genoeg nie, as hulle mans na pornografie kyk, en net so baie kere omgekeer, wat mans sien hoe vrouens ander mans begeer, en selfbevredig, en verstaan jy, wat dit 'n absolute siekte word, 'n verslawing wil ek sê, en natuurlik dit ook die besoedeling,
en hoe Satan ons huise infiltreer, vooral na ons kinders toe. Nou, een mensenlichaam, ek wil regtig vir julle sê, bestaan uit 'n siel, gees en 'n vlees. Het jy moet dit in jou agterkop hou, terwyl ons deur hierdie leerstelling werk. Ons gesels oor pornografie, dis vir die Here ook belangrik dat elke van julle eintyd na hierdie leerstelling sal luister, want jy gaan verskriklik baie leer vandag. En ja, ek praat op die man af, ek praat nie draaie nie. Ek is nie 'n dominee of 'n pastoor nie, ek is 'n mens net soos jy, wat in 2013 tot bekering gekom het. In my geval is ek geroep om hierdie werk te doen, ek is uitverkies, en God het my bemagtig met die gesag en autoriteit gegee. Vandaar af is ek voltyds in diens van die Here vir die laaste 8.5-9 jaar. Vir my is dit 'n voorreg, maar ons moet praat of mense luister of nie, want op die einde van die dag wanneer Jesus Christus afkom, en jy moet rekenskap gee van jou lewe, en jy draai om en jy sê vir die Here, maar ek het nie geweet nie, gaan die Here sê, soggens en saans stuur ek my profete na jou toe, en jy wil nie geluister het nie. Nou, 'n mensenlichaam bestaan uit 'n siel, gees en 'n vlees uit. Ek wil regtig hê, julle moet 'n knoop op julle harte maak, sodat julle besef, dit is waaruit die menslike liggaam bestaan. Nou, in die laaste 2 weke, 3 weke, het ek met 2 verskillende situasies op hierdie gebied van pornografie te doen gekry met mense gewerk, in hierdie geval was het op mans, maar ek maak het hard en duidelik vandag, dat pornografie nie net 'n manlike probleem is nie, dis is ook nie net 'n probleem vir kinders nie, maar dit is ook op vrouens van toepassing. Daar is vrouens wat absoluut verslaaf is aan pornografie, en wat hulle self ook, hoe kan ek sê, bevredig en verslaaf is aan selfbevrediging, en dis maar siekte, dis 'n verslawing wat jou brein bederf en besoedel met saad van duisternis van Satan. Maar kom ons gaan aan, ons gaan in dieptes kyk wat die Here vandag op my hart gelê het. Ek weet baie van my medegeestelike leiers, broers en susters, het al oor pornografie gepraat, maar ek gaan dit wat die Here vandag op my hart lê op die tafel sit, en mag ons bou mekaar se lewens en mag ons groei. En ek sê altyd vir die mense, eet die vis en spoeg die graat uit. Daar gaan dinge sê wat ek sê waarvan jy nie miskien nie gaan hou nie, wat jy miskien nie saam met my stem nie, maar op die einde van die dag gaan dit oor dit wat uit my mond uitkom, moet ek met die woord van God kan staaf en bevestig, en dit begin by jou liggaam wat uit 'n siel, gees en 'n vlees uit bestaan. Dit is baie belangrik, en dit is hoekom dit belangrik is dat jy 'n knoop in jou hart sal maak. Ja, ek het met 2 verskillende situasies te doen gekry. Die eerste situasie was 'n gewone man wat onlangs getroud is, en wat ook maar grondpad in sy lewe geloop het en vasgevang is in die boosheid, in die gevangenskap van Satan, wat nog nooit verlos en vrygekom het van, hoe kan ek sê, van allerhande regte, geestelike regte wat Satan oor sy lewe het. En die Here het, het hom natuurlik op my pad gebring vir 'n doel en vir 'n rede. Dan die volgende persoon wat op my pad, die tweede persoon wat op my pad gekom het, was 'n geestelike leier wat definitief geroep is deur die Here Jesus Christus. Hy het ook bevryding ontvang, hy lewe verskriklik naby aan die Here Jesus Christus. En weet jy wat, ek wil vandag vir julle 'n storie vertel. Hierdie persoon, hierdie geestelike leier, ek is bevoorreg om hom te ken, en hy het ook gekom om in sy lewe, wat hy ook sondebelydenis gedoen het, 'n bevryding ontvang het. God het hom siel, gees en vlees gesuiwer, gereinig, nie net sondebelydenis gedoen, maar bevryding gedoen het. Onthou, Jesus Christus het self demone uit mense uitgedryf, en die Here het hierdie persoon gereinig, hy het sy hart ondersoek, tekenbord toe gaan, en God het hom gesuiwer, skoon gewas, witter as sneeu, siel, gees, vlees, verstand en hart. En hierdie persoon is 'n verskriklike kragtige prediker en evangelis, profeet. Hy doen wonderlike werk vir die Here, en kragtig, baie naby aan die Here. Nou, hierdie persoon het vir my gesê dat hy het ook maar sy uitdagings, hy gaan ook deur beproewings en verdrukking, soms in sy gesondheid, soms in sy finansies, soms in die bediening en met valse broers en susters, en selfs mense wat ster staan, sy bediening wat hy aangeval word geestelik, ag, familie, kinders, ouers. Maar iets wat vir my uitgestaan en wat hy vir my gesê het, is dat hy werk verskriklik hard aan sy verhouding met die Here, en weeklik doen hy sy sondebelydenis, bely sy denke en spreek vry, en gryp regtig na die hand van God en na die bloed van die Lam en krag van die Heilige Gees om hom die hele tyd in suiwerheid en heiligheid te hou, want die hand van God, die bloed van Jesus, die krag van die Heilige Gees is elke dag daar vir jou, 7 dae 'n week, 24 ure 'n dag, 365 en 'n kwart dag vir die res van jou lewe. Elke dag is
die genade van God daan. En Satan het vir baie antwoord, maar hy het nie antwoord vir God se genade vir die oorwinning wat Jesus aan die kruis oor hom en sy hele bose koninkryk oor die dood behaal het nie. Maar wat gebeur het in hierdie persoon se hierdie geestelike leier se lewe? Hy het op sak en as begin sit omdat hy die laaste paar weke baie sleg teruggeval het in pornografie, wat hy swak geraak het, wat hy beskryf dit as 'n sluis. Dit voel soos 'n sluis wat in sy lewe oopgemaak het, wat die geestesriem in die geestesriem, wat dit voel of Satan se bose koninkryk hom aanval met alles wat hy het. Hy word gepeper met allerlei seksuele gedagtes en fantasieë en gebombardeer wat sy seksualiteit of ek weet nie wat noem mense wat sy seksualiteit op 'n hoë graad is, libido, wat hy regtig 'n passievolle seksualiteit, wat hy is ook maar nog 'n jong man, nou nie jonkie maar hy is ook nog 'n jong, maar op die einde van die dag hy is op 'n hoë vlak waar hy op die ander punt wat hy sê Koert, die een groot probleem wat ek het is op hierdie spesifieke stadium is my vrou baie koud seksueel. Jy weet, hy beskryf dit nog, sy's soos 'n ysblok. Sy's nie warm op seksuele gebied nie en sy's eintlik koud en hoe kan ek sê onsensitief op hierdie gebied waar hy weer op 'n ander vlak is en dit breek hom af, want in sy privaatheid dan kyk hy na dinge wat hy weet vir sy heilige siel nie reg is in die oë van die Here nie en soms gaan dit so ver wat hy homself bevredig en dit het hom regtig afgebreek en hom gevoel dat maak voel dat hy nie goed genoeg is vir die koninkryk van God nie, dat hy ons geloof en sy werk wat hy vir die Here doen en selfs vir God in oneer bring deur sy manier van optredes en hy het op sak en as by my uitgekom en hy was regtig moeg en moedeloos en frustreerd en ek bedoel, ek verstaan sy werk ook, want hoe wil jy ander mense leer om getrou en gehoorsaam aan die Here te wees, dit nie te doen nie, terwyl jy dit self doen, dis dieselfde, ek leer julle moet julle Sabbatdag heilig, maar ek doen dit nie, of ek leer vir julle mag nie pornografie kykie, maar ek doen dit, dan sê die woord op dieselfde manier wat jy oordeel, sal jy geoordeel word, en veral ons geestelike leier wat tig teregwys en vermaan, wat deur God bemagtig is om hierdie werk te doen, jy moet in suiwerheid en heiligheid voor die Here lewe, want Satan sal jou peper, hy sal jou aanval, en ja, hierdie man het op 'n slegte plek opgeëindig, en op sak en as, moeg en moedeloos, en ook maar skaam en verneder, dit is mos nie maklik nie, man, dit is vir geen mans, en nie almal van ons lewe in huise van glas nie, verstaan jy, ons almal het 'n donker kant, ons almal het 'n goeie kant, en niemand van ons is perfek, as enige een van ons perfek was Jesus Christus, het hy nie aarde toe gekom nie, dan was dit nie nodig dat hy kom nie, en dis ook om die woord sê, geseend is die wat besef hoe afhanklik hulle van God is, en onthou dit, daar is net een wat goed is, dis die Vader wat in die hemel is. Maar op een of die dag het hierdie persoon op my pad gekom en ons het saam gebid, ek het gebede gedoen en gestil geraak by die Heilige Gees en ek het die Here gevra, Here, wat gaan aan met hierdie man, hoekom gebeur dit, wat is fout, Here, is daar geestelike deur in sy lewe op, is daar iets wat hy mis, iets wat hy doen, wat ons kan hande vat, want die woord sê toch, om 'n Christen te wees is nie one man show nie, ons is deel van die een liggaam van Christus, 1 Korintiërs 12 vers 12 tot 31, die hand kan nie die voet verwerp, die oor ook in die nees nie, en as een het lei allemaal saam, en ek bid vir die Here, ek bid vir die broer van my, wat op sak en as sit, en weet jy wat, die Here kom deur in my toe en hy sê, Koert, siel, gees en vlees is daai man gesuiwer, hy is reinig, hy lewe baie naby my, hy is baie lief vir my, en God sien die passie van sy insette, sy geloof en gehoorsaamheid, en sy opofferings op die gebied waarvoor hy werk, en die werk wat hy doen buitekant, maar dit wat hy ervare beleef, wat hy en sy vrou in die huwelik saam ervare beleef, is regte wat Satan kom opeis het daar bo in die troonkamer, om hom natuurlik te breek en hom te probeer stop, en hom te mislei en van die pad van waarheid afvallig te maak, sodat hy moed breek, sodat hy op sak en as voel, hy is nie goed genoeg om hierdie werk te doen nie, en outomaties ook konfrontasie in sy huis te veroorsaak met sy vrou, verstaan jy wat hy, wat, dit is nie hoe die Here huwelik ingestel het nie, en op die einde van die dag het die Here vir my sê, dis aanslagte wat toegestaan, toegelaat is, so Satan kom met alles wat hy moontlik kan van sy koninkryk, om daai geestelike leier te breek,
En weet julle wat, ons het saam gebid en jou grootste aanval wapen van verdediging en aanval, jou grootste wapen wat daar is vir verdediging en aanval is 2 Korintiërs 6 vers 7, wat die Here sê is om die wil van God te doen. En wat is die wil van God? Om te bid, om te vas, om mekaar by te staan, te bid vir mekaar. En deur kragtige gebede en vasstaan in vaste gebed het hierdie geestelike leier hierdie geestelike aanslag oorkom en van daar af het hy die ketting styf getrek en hy bid sy vrou aan die brand man hy bid die aardbol aan die brand vir sy vrou want vir God volgens Lukas 1:37 is niks maar niks onmoontlik hy is die God wat die onmoontlike moontlik kan maak en hy is tog die skepper van hemel en aarde wat vrou en man geskaap het volgens die titelakte van die woord in die boek Genesis hy het die mens as beeld van God geskape en hy het gesê dit is goed so ja God kan ek sê altyd jy kan na dokters toe gaan jy kan vir jou pille kry Dit laat jou bietjie beter voel, maar daar's net een wat genees en sy naam is Jesus Christus. En ek sê vandag vir julle, God kan geestelik, vleeslik en verstandelik genees. En soms word die vrou koud gemaak of die man word koud gemaak en ons sien dit baie kere in huwelike ook, soos hierdie gewone man wat op my pad gekom het. En ons gaan nou bietjie konsentreer en bietjie kyk ook wat die Here aan my geopenbaar wat ek ook graag met julle wil deel wat daai persoon aanbetref. Maar in hierdie geestelike leier se geval was dit alles regte wat toegestaan en toegelaat is vir 'n sekere tydperk, verstaan jy wat die Here toegestaan het en wat Satan aangevra het om hierdie geestelike leier te breek en ons moet onthou Simon Petrus as ons kyk na Simon Petrus verstaan jy, hy het vir Jesus sê, hy is tot bereid om saam met Jesus te sterf en Jesus het omgedraai en sê, voor daai haan kry gaan jy my 3 maal verloon en het het presies so gebeur en ons moet weet hoe daai man, hy moes stikken gewees het na hy die Here 3 maal verloon het en dis hoe kom die Here in die tuin van Getsemane vir Simon Petrus sal sê, het waak en bid, want die Gees is sterk, maar die vlees is swak en ons is mense, ons is nie perfectioniste nie, ons het swak hier, ons het foute op die ingewing van die moment kan ons allemaal foute maak, maar het gaan oor hoe jy die saak hanteer, het gaan oor Here, ons moet weet, waar kom die aanval vandaan, is daar geestelike deur in die geestelike leierse lewe oop of is dit net 'n aanslag van Satan af om die man te breek en in hierdie geval wat op my pad gekom het, was dit regte wat toegestaan is in die troonkamer wat Satan aangevra het om hierdie geestelike leier te breek en deur die krag van die Heilige Gees deur hande wat ons vasgevat het met broers en susters wat ons vir hom gebid het of sal ek sê net broers mens praat nie daaroor nie want jy sal mense altyd kry wat daai geestelike leiers probeer met stokke slaan of met klippe gooi en het hierdie geestelike leier die oorwinning behaal nou dat ek verduidelik dit aan julle, sodat julle ook kan ervaar en openbaar wat het in sy geval gebeur, en hoe het hy sy kop gelig, en die Here het hom net versterk, om nuwe krag gegee, en lewende borrelende water, wat uit sy binneste uitvloei, en die krag en die lig van God, het beheer gevat, siel, gees en vlees in sy lewe, en ek is dankbaar om te weet, dat hy op 'n beter plek is vandag, dat hy rock and roll vir die koninkryk van God, en dat hy opstaan, en dat ons mekaar nader getrek het aan die Here, as om mekaar te verstoot, met klippe en stokke te slaan, jy weet partykeer ons veral die wat in geestelike leierskap is wat voorstap jy kan 200,000 goeie dinge in jou lewe doen maar en dan kan jy een slegte ding in jou lewe doen en mense sal altyd die slegte dinge in jou lewe onthou dis maar hoe die lewe werk en Satan kapitaliseer natuurlik op elke geestelike leier se foute definitief nou mans vrouens en kinders word gebind deur hierdie siek bewerse agterbakse bose optredes en aanslagte van Satan die buite om die waar sê is dit een van die grootste aanvalswapens van Satan in die wêreld hier buitekant. Verstaan jy want dit maak 'n huwelik moeilik, dit maak geestelike leierskap in kerke moeilik. Dis 'n verskriklike moeilike aanslag en onthou, Satan kan jou geestelik aanval, maar hy kan jou ook vleeslik deur mense aanval. En ons beklei 'n onsigbare vyand, 'n onsigbare vyand wat vir God ken. 'N onsigbare vyand wat in die hemel was, 'n onsigbare vyand wat homself so hoog en arrogant ag dat homself bo God probeer stel het, en dit die vyand wat ek en jy beklei, en hy slinks, hy is boos, hy is agterbaks, en
Jy sien hom nie altyd aankom nie, want dit is in gees en nie in vlees nie. Partykeer vang hy jou so 'n bietjie onverwags, want hy kom soos 'n dief van die nag, soos 'n engel van die lig, soos 'n brilie op soek na iemand om te verslind en te verskeer. Maar ja, die woord leer vir my en vir jou, veral as jy nie melk drink in jou geloof nie, maar vleis eet in jou geloof, Efesiërs 6:12, dat ons stryd is nie teen vlees en bloed nie, maar teen elke mag en gesag, teen elke gees wat heers oor hierdie sondige wêreld, teen elke bose gees in die lig. So die probleem is nie wat jy sien, vleeslike bloed nie, verstaan jy, dis alles in gees, so die probleem is nie die skeppingswerk van God nie, dit is nou jou man of jou vrou of die geestelike leier, die probleem is nie hulle nie, dis die boosheid wat van binnen af uit hulle uit manifesteer. Onthou, Jesus het vir ons kom leer, 'n boom word aan sy vrugte geken, 'n goeie boom kan die slegte vrugte dra, en 'n slegte boom ook nie goeie vrugte nie. Satan kan geestelik aanval, maar hy kan jou ook vleeslik deur mense aanval, en jy moet kan na die stem van die Heilige Gees luister om te weet waar hierdie dinge vandaan kom. 2 Korintiërs 10 vers 3 tot 5 sê die woord hard en duidelik, natuurlik leef ons in menslike liggame, hier sê ek in 'n menslike vleeslike liggaam, maar ons voer nie die stryd met menslike wapens nie. Die wapens van ons stryd is nie die wapens van die mens nie, maar die kragtige wapens van God wat vestings kan aftrek, kan vernietig. Daarmee vernietig ons die redenasies en elke hooghartige aanval van wat teen die kennis van God gerig word. Ons neem elke gedagte gevang dit aan Christus gehoorsaam te maak. Baie, baie belangrik. So die oorlog is in gees en nie in vlees, en jou wapens is natuurlik Bybel lees, bid vas. Daar's soveel wapens wat jy gebruik, en natuurlik jou oorlogvoering, jou swaard, né? Dit is daai swaard swaai wanneer jy die Bybel uit praat, baie, baie belangrik. Nou, in vandagse lewe wat ons kinders groot word, wat ons mans in die huwelik, dit word so moeilik gemaak in die huwelik, mans, vrouens, kinders in die huwelik, as ons kyk na die 2022, die jaar 2022 waarin ons lewe, en die jare wat kom, daar soveel slegte invloede hier buitekant, en slegte vriende en vriendinne, en jy sit met uitdagings soos die internet, tegnologie, wat natuurlik sy voordele het en natuurlik ook sy nadele. Vertel jy, daar's 'n voordeel en nadeel aan tegnologie, en dit het al baie huise beïnvloed, baie huwelike beïnvloed, en as jy dit verkeerd hanteer, dan ruk jy die hele huwelik uit mekaar uit, en op die einde van die dag kan jy skei. Daar's mense wat skei oor sulke tipe ding. Op die einde van die dag sit jy op sak en as alleen, en jy word alleen oud, en omdat jy jou eie kop gevolg het, die pad gevolg het wat Satan wil hê, en jy het nie jou wapens opgetel en gedoen wat die Here van jou verwag nie. Nou, as jy wil kyk, hoe staan jou sake met die Here Jesus Christus vandag, hier waar ek met jou praat, dan moet jy jouself, of jy nou 'n man of 'n vrou is, of 'n jong man of seun of dogter, of wat ook al, jouself kan vergelyk met Jesus Christus en met die tye waarin hy groot geword het en gelewe het. Ok, onthou, Jesus Christus is jou rolmodel. In daai tye was dinge baie, baie anderste as wat ons vandag ervaar beleef. Daar was nie tegnologie nie. Ek bedoel, jy sal partykeer op rekenaars ingaan, op Google of wat ook al die platforms is, dan ewe skielik pop daar somme pornografie, 'n kaal man of 'n vrou daarop, of vrouens met hulle borstes vertoon, of jy kyk 'n fliek, jy kan amper nie eens meer normale fliek hier buite kyk, en ewe skielik is daar net kaal en naakte tonele. Verstaan jy, so ons lewe in 'n baie uitdagende tyd hier buitekant, en die Here weet ook, dit word verskriklik moeilik gemaak vir mans sowel as vrouens, en veral kinders, veral mans. Jy weet, mans is nog altyd die jagters gewees, en hulle is nie so emosioneel en trek dinge so naby in die hart as vrouens nie, en jy weet, 'n man is 'n snaakse ding, jy weet, hy sal, baie man sal nie eers trou nie, alrede hoekom hulle trou is, omdat hulle self kinders wil hê, maar baie man sal nie trou nie, hulle sal pornografie kyk en hulle self bevredig, om op so'n manier sal hulle eendag deurgaan met die lewe, want dan hoef hulle nie hulle geld, hulle salaris, hulle sekuriteit en hulle, hoe kan ek sê, hulle onafhanklikheid met mense te deel nie. Verstaan jy, niemand hoef jou voor te sê nie, en baie mense verkies dit op so'n manier, verstaan nie die geestelike en vleeslike aspek, as dit by pornografie kom nie. Nou luister baie mooi, God is gister, vandag, môre, altyd dieselfde. Dis die God wat ek en jy aanbid en dien, van die tuin van Eden af, tot waar ek en jy is. Die mens het verander, die wêreld het verander, die lewe het verander, alles meer moderner en meer geriefliker, alles is net vinniger en beter en mooiste en beste. Jy weet mos hoe werk mense hier buite, almal het verander, die lewe het verander, die wêreld het verander,
God het nie verander nie. Dis hoekom dit so belangrik is, dat jy partykeer terugbeweeg, al is dit 2000 jaar terug, in die tye van Jesus, en jouself vergelyk. Daai mense het rein en heilige lewe met reëls, gehoorsaamheid, respek. God is nie 'n God van wanorde en wetteloosheid en ongehoorsaamheid en disrespek nie. En dis hoekom die lewe, hoe meer ons aankom by die tye voordat Jesus Christus terugkom, gaan die afvalligheid toeneem, die goddeloosheid gaan toeneem, mense gaan afvallig word en die lewe gaan meer modern en siek word. Mense is geestelik siek en mense gaan afvallig en wetteloos word. En dis hoekom dit so belangrik is om jouself altyd met jou rolmodel te vergelyk en kyk hoe staan jou sake met die Here Jesus Christus. Nou, baie belangrik, onthou jou God is gister, vandag, môre altyd dieselfde. Onthou dit altyd. Die mens, die wêreld, die lewe het verander, maar nie ons God nie. Nou as ons kyk na selfbevrediging en na masturbasie en ons kyk waar verslawings en pornografie in hierdie afdeling inkom, moet jy baie versigtig wees en jy moet reg kan onderskei. My liewe broer en suster, ons kan nie vriend en vriendin, landsgenoot, ons kan nie net ons eie leerstellings maak en mense op sak en as laat sit nie, want die woord sê ook in Galasiërs 1 vers 8 en 9, daar is 'n vloek op iemand wat 'n ander leerstelling bring as wat in die Bybel staan. Jy kan nie net jou eie leerstellings maak en net gryp en weet jy wat, soos byvoorbeeld as 'n jong seun 'n wet dream byvoorbeeld het, nou is hy van die hel nie. Vertaai of 'n jong meisjie het 'n afskeiding, sulke nou is hy van die hel nie. Jy moet pas op wat jy praat en jy moet weet waar al hierdie dinge vandaan kom, veral by kinders. Jy weet, jy moet reg kan onderskei en saadstorting en afskeiding en die verandering van die liggaam, veral van laerskool na hoërskool toe, as ek dit so kan verduidelik. Verstaan my punt mooi, nie alles is boos en van Satan af en van die hel af en donker en duisternis nie. Jy weet wat nie, as ons kyk na net daai een voorbeeld, wet dream, jy weet wat, jong seuns ontwikkel op maniere en meisiekinders ontwikkel op maniere en God het ons allemaal uniek geskape met ons eie unieke voorkoms en DNA en ons moet baie versigtig wees, want jou woorde maak seer en lewe en dood is in die mag van die tong en jy kan 'n persoon regtig op 'n moeilike plek bring, verder wegstoot van die Here af deur jou dwaase uitsprake. Jy moet weet waarvan jy praat, nie jou eie kop volg en na ander mense luister of na Satan. Jy moet na die stem van die Heilige Gees kan luister en jy moet weet waar al hierdie dinge natuurlik by mekaar kom. Nou, ek het baie deernis en simpatie met mans, vrouens en kinders wat in hierdie verslawing vasgevang is. Ek moet dit regtig vandag sê, ek sien dinge anderste as wat baie mans en vrouens hierdie ding onderskei en identifiseer en baie van ons is skaam daaroor en privaat daaroor, ons berg dit weg, ons praat nie daaroor nie. Dit is iets wat ons onder die mat probeer invee. Dit is nie 'n ding wat jy net onder die mat kan invee nie. Jy het krag en ondersteuning en gebed nodig van die Here af wat jou natuurlik versterk om verlos en vry te kan kom van hierdie verslawing, as ek dit so kan sê. Ek sê altyd pornografie, dobbelary, pornografie, verslawings, dobbel, daar is soveel dinge wat op die einde van die dag net sytakke is van 'n groot wortelprobleem in 'n persoon se lewe. Dis maar die ervaring wat ek geleer het van pornografie in my berading, in die werk wat ek doen. Maar kom ons gaan aan, onthou God sê nee, daar is baie goed wat die Here sê nee, en die wêreld sê jy mag maar, vertel jy, daar is absoluut geen probleem daarmee nie. Nou, ek wil vandag vir julle een ding gou leer, en verstaan my punt baie mooi. As jou lewe, as ek kyk na daai man wat op my pad gekom het, hy het 'n verskriklike moeilike lewe in sy lewe gelei. Nou, as jou lewe so lyk, nou die dag het ek 'n video gemaak van ondersoek jou hart, voor die nagmaal gebruik. Nou ek wil vandag vir jou sê, as jy kyk na jou siel, gees en vlees, ek hoop julle kan in die kamera nou mooi sien hoe lyk hierdie glas. As jou lewe so lyk, vandat jy gebore is, jy word in sondes natuurlik ingebore, ons kom nou daar, maar as jou lewe so lyk, siel, gees en vlees, as jy nog nooit verlos en vrygemaak volgens 2 Korintiërs 7 vers 1, wat jy geestelike vlees gereinig en gesuiwer word, wat jy nie net sonde blydenis doen, maar ook bevryding moet ontvang, sodat jy siel, gees en vlees gereinig en gesuiwer word. As jou lewe so lyk en jy stap binne 'n huwelik en of jy 'n man of 'n vrou is, het jy groot probleme, want jy gaan in die see rondswem en jy gaan spartel om bo uit te bly en jy gaan nie weet in watter rigtings om te beweeg nie. En jy kan jouself indink, as Satan geestelike regte oor jou liggaam het,
Hoe gaan jy ooit in jou lewe verlos en vrykom? Jy kan hoe werk, hard werk as wat jy kan. As daar 'n wortelprobleem in jou lewe is, miskien 'n gees van welheid, 'n bloedklein vloek wat deurkom, as daar iets is wat reg in jou lewe het, gaan jy as man, gewone man en vrou, as jy nog nooit die egte suiwer evangelie ontvang het en sondebelys en bevryding gedoen het en laat die Here jou verlos en vrygemaak het, jy gaan jy sit met hierdie probleem. En of jy 'n man of 'n vrou is, dit gaan 'n absolute groot impak op jou huwelik hê. En ongelukkig baie van ons vrouens, baie van ons mans verstaan dit nie. En dis hoe die Here wil hê jy moet lyk. Sien jy, suiwer skoon, siel, gees en vlees. Onthou net Jesus Christus het self demone uit mense uitgedryf. Dis 'n realiteit. Jy glo in die Heilige Gees, kan jy die Heilige Gees sien. Nee, Koert, ek kan hom nie sien nie. Nou net so kom Satan ook na jou toe. En daar waar jy in sondes lewe, wat jy in jou sondige natuur vasgevang is om en ook ingebore is, lyk jou lewe so. En nie voor jy sondebelydenis en bevryding ontvang het op die regte kanale deur Godvreesende leiers wat bemagtig is deur God om hierdie werk te doen nie, gaan jy baie in jou lewe sukkel. En Satan gaan jou man net misbruik as 'n vesting om al sy vuil werk te doen. Ja, hy gaan deur jou manifesteer. Hy gaan jou heel moontlik gebruik om daai hele huwelik te verwoes of jy nou man of 'n vrou is, rond te slaap en alles wat pervers en siek is uit te leef hier buitekant. En ja, dit is iets wat nie noodwendig altyd in ons kerke geleer word nie. Maar ek glo en vertrou dat deur hierdie leerstel en deur hierdie voice note video gaan julle baie leer vandag wat die Here op my hart kom lê. Nou, dit is geestelike regte wat 'n persoon in sy huwelik inbring, of jy 'n man of 'n vrou is. Nou, soos ek nou verduidelik het, partykeer is daar sy takke in jou lewe. Jy vloek baie, jy drink baie, verslawings, dobbel, pornografie. Ag, daar is soveel dinge wat jy, wat slegte vrugte aan jou boom is, wat net sy takke kan wees van 'n groot wortelprobleem, en jy wil by daai wortelprobleem kan uitkom, en dit is waar bevryding en sondebelydenis inkom. Dit is 'n kritieke stap in enige huwelik, man of vrou, dis verskriklik belangrik, en ja, ongelukkig, ons mense is baie onkundig op hierdie gebied, en bevryding en sondebelydenis word nie altyd in al ons kerke gedoen nie, en dit is 'n kritieke fout aan die kant van ons kerke, definitief. Sondebelydenis en bevryding is alles skriftuurlik, soos ek ook sê, Jesus Christus, baie van die apostels het ook sondebelydenis en bevryding gedoen, en dis absoluut die waarheid, dis alles skriftuurlik, en aan die Here kom al die lof en eer toe. Want die God sê nee, en die wêreld sê jy mag, man, dis hoe dit werk, daar's geen probleem nie. Nou, baie van jou sonde, as jou lewe so lyk, kan natuurlik jou eie dade, jou eie sonde ook wees, wat jy geestelike deure in jou lewe oopgemaak het, as man, as vrou, as jong man, as vrou. Dit sal die Heilige Gees natuurlik aan 'n mens openbaar, as jy gaan vir sonde by sy bevryding. Kyk, God ken die diepste, donkerste geheim van almal van ons harte. En dit is ook hoe dit belangrik is, as jy in pornografie vasgevang is, dat jy dit vleeslik kyk en geestelik, en jy sal alles nou baie beter verstaan, soos ek hierdie dinge by mekaar bring. So jou lewe kan so lyk deur jou eie sondige natuur, deur die manier hoe jy gelewe het, tot jy gekom het op 'n punt wat jy jou lewe wil regmaak tot die Here en wil bekeer, maar daar kan ook bloedklein vloeke in jou lewe wees, wat jy in sonde ingebore is, en die skrifwoord wat ek weer gaan gee is Psalms 51 vers 7, wat die Here sê, ons word in sonde ingebore, Exodus 20 vers 2 tot 6, God straf tot in die derde vier slag van die wat hom haat, maar hy betoon sy liefde tot aan die duisendste geslag van die wat hom lief het. En natuurlik gee die Here nog 'n skrif, en dis Levitikus 26 vers 39 tot 42, wat alles 'n woord en daad is van die bloedklein vloeke, en ek het dit al baie beter verduidelik in my ander leerstelling. Ek gaan nou nie elke keer die goed in dieptes verduidelik nie, daar is meer as genoeg leerstellings op YouTube van my wat ons oor bloedklein vloeke gesels, en wat ek dit aan julle natuurlik openbaar. Nou, vir elke man en vrou wat vandag na my luister, wat getroud is, en maak nie saak hoe lank jy getroud is, ek wil hê jy moet vandag iets baie mooi luister wat die Here op my hart kom druk het. As jy getroud is, is jy wel twee identiteite in vlees. Verstaan jy, jy en jou man is twee identiteite, man, gees is julle een. Nou baie belangrik, daar moet nooit, maar nooit geheime tussen julle twee wees nie. Verstaan jy, ek weet party daar is daar mans wat by my voorstop opeindig, dan was hulle ontrou aan hulle vrou, en of vrouens wat ontrou was aan hulle mans, en
die regte pad om te stap, wat ek aan hulle openbaar, wat ek verantwoordelikheid vat, wat ek het voor op die tafel sit, is daai probleem sal moet gepraat word, dit sal moet geopenbaar word, want terwyl daar geheime tussen man en vrou is in die huwelik, het Satan 'n skuifdeur oop en val hy daai huwelik aan. Verstaan jy, en daai geheim, baie mense gaan graf toe met daai geheim, en dit is waar Satan baie geestelike regte het, en God sien alles raak, maar daar waar jy in daai sonde lewe het, Satan dit ook raak gesien, en hy het jou natuurlik in die hemel aangekla, en dis hoekom dit belangrik is, al is dit soms hoe moeilik, partykie moet jy maar uit die boot uit klim en sê, weet jy wat, ek wil verlos en vrykom, op die einde van die dag gaan dit oor jou verhouding hemel toe, verstaan jy, elke knie sal buig, elke tong sal bely, en as jy wil hemel toe gaan, moet jy jou lewe kan regmaak voor die Here, en al hoe jy die geestelike regte oor jou lewe breek, en as jy openbaar, wat moeilik is, wat jy openbaar, waar jy swakhede en foute, ek het self foute gemaak, voor ek tot bekering gekom het, ek het alles geopenbaar, ek maak jy 'n skaamte daarvan nie, ek sê dit, ek stel die voorbeeld, I walk the talk, soos hulle altyd sê, en dit is hoe jy geestelike regte breek, deur om te openbaar, in jou swakheid te openbaar, en dinge in jou huwelik reg te stel, ja, dis hartseer, dis seer partytjie, dis teleurstellend, maar op die einde van die dag moet jy God ook kan genees, dat hy daai huwelik sal genees en gesond maak, omdat jy die regte ding doen, en om te praat, om te openbaar, wat net God en God alleen kan 'n gebroke hart terug aan mekaar sit, en natuurlik moet ons mekaar kan vergewe, ek bedoel, selfs 70 maal 7 sê die woord sê ook, as ons nie mekaar kan vergewe nie, kan God jou ook nie vergewe, as jy ander mense kan vergewe, kan God jou ook nie vergewe nie, in my geval was ek ook vergewe, en ja, my vrou het nooit in haar lewe gedink, vandag kyk wat doen ek, ek werk voltyds vir die Here nie, en vir my, absolute eer en voorreg sal dit altyd wees, en dis hoekom, we went to the school of life, sê om Angus Bach, en niks en niemand kan dit van jou af wegvat, dit is ervaring, wat niemand van jou kan wegsteel, of wegvat, of jou blokkeer daarmee nie, dis deel van die lewe, en hou moet groei en leer, deur jou swakhede, deur jou foute, nou baie belangrik, daar moet nooit geheime tussen mekaar wees, die baie, as daar geheim tussen jou en jou man, of jou en jou vrou is, gaan julle dit moet openbaar, al is dit hoe moeilik, as jy wil hemel toe gaan, moet jy jou kop kan lig, en jy moet hierdie ketting van Satan, dat afval van jou skouers af, terwyl jy nie praat en dit openbaar nie, het Satan reg oor jou huwelik, en hy gaan vir jou peper, hy gaan daai huwelik verwoes en vernietig, en hy gaan jou mis, en vir jou kinders ook kom op die einde van die dag, dis hoe hy werk, want daar is regte in die huwelik, en die huwelik, as jy wil God op die troon toe van jou hart sit, moet jy die lewe kan lewe wat Jesus Christus vir ons, ons almal het swakhede, ons almal het foute, en ons moet mekaar kan vergewe en voor en toe kyk, en hard werk, want op die einde van die dag is dit maar net Satan, wat kon keier het, en my eie huwelik, het ek het self ook so ervare beleef, en op hulle vir was het maar nie die duivel, dit is hy wat alles kom verwoes en vernietig, hy kom slag en uittroei en steel, volgens Johannes 10:10, en maar Jesus het gekom, so dat ons lewe in oorvloed kan hê, so dat ons elke seën en belofte van God kan ontvang, en niks is vir hom onmoontlik nie. Nou, Jesus kultuur is een man, en een vrou, jy weet die Here druk het baie sterk op my hart, hier is baie mense wat swingers is, wat miskien vandag na my luister, wat bespotlik my aflag, ek sê vandag vir jou, Jesus kultuur is een man, een vrou, en die Heer het my automaties hierdie skrifte, hierdie woord gegee, om het ook uit te deel vir die van julle wat 80 miljoen vrouens wil hê, en wat julle huwelike besoedel en besmet met die saad van duisternis van Satan, ek wil vir jou reguit sê, dat God het die liefde mooi gemaak, Satan maak het vieslik en pervers, en hoerery, overspel, egbreekpleeg, perversiteit, onsedelikheid, homoseksualiteit, bestialiteit, skus ek hoop ek spreek dit reg, dit is nou waar jy seks met diere het, ensovoort, het absoluut niks, niks maar niks met God se koninkryk uit te waai nie, hoor julle wat ek vandag sê, daar's 'n absolute groot verskil, tussen wêreldse huwelike en hemelse huwelike, waar God drie-enig die senterpunt en die fondament van 'n huwelik tussen man en vrou is, definitief. Nou die skrifwoord wat die Here vir julle gee vandag, is 1 Korintiërs 7 vers 25 tot 28, wat hy wil hê, ek moet met julle deel, wat hierdie saak aan betref, om dit wat uit my mond uit te kom, het natuurlik op die tafel te kan sit. 1 Korintiërs 7 vers 25 tot 28, wat die ongetroudes betref, het ek geen bevel van die Here nie, maar ek gee my eie mening, as iemand wat deur die genade van die Here betroubaar is, ek meen dat met die oog op die swaar kry van die eindtyd, dit vir 'n mens goed is, om te bly soos hy is,
As jy getroud is, moenie skei nie. As jy ongetroud is, moenie 'n vrou soek nie. Maar as jy tog trou, doen jy nie verkeerd nie. En as 'n jong meisie trou, doen sy nie verkeerd nie. Maar sulke mense sal swaar kry in hierdie lewe en ek wil julle dit bespaar. Baie belangrik, Paulus het gesien hoe werk die geestelike regte. Want daar waar jy met 'n vrou een word in gees, wat jy saam met haar slaap, trou en een, word jy net een in gees met haar nie, maar ook alle wat hierdie bloedlyne kom. So as jy saam met baie mense geslaap het in jou lewe, seksueel verkeer het, kan jy jouself indink hoe lyk jou lewe, want jy het een in gees geword met almal met wie jy seksueel verkeer het. En nie net met daai persoon nie, maar met alle wat hierdie bloedlyne kom, daar's sielsbinding tussen jou en elke man, elke vrou wat jy by geslaap het. En natuurlik as jy seks buite die huwelik gehad het, is daar 'n vloek oor jou van voorhuwelikse seks, verstaan, buite die eg, buite die huwelik, en dan natuurlik die eerste persoon wat met jou seksueel verkeer het, het jou maagdelikheid gevat as jy 'n vrou is en dit 'n geestelike reg oor jou lewe. Verstaan jy daai persoon? As dit nie jou man is nie, moet dit natuurlik gebreek word in Jesus Christus se naam. So daar's die 5 punte wat gebeur as jy in huwelik intree. Verstaan, jy kan vandag as man of as 'n vrou in volle suiwerheid en heiligheid voor die Here lewe. Siel, gees, vlees, verstand en hart, jy's 'n heilige offer, witter as sneeu gewas voor die Here staan. Jy kan met 'n vrou trou wat nie in suiwerheid en heiligheid is nie, wat bevlek is, wat bloedlyn vloek en alles 'n absolute groot rol speel, maar jy word een in gees met haar, net so word jy dadelik besoedel. Verstaan, dis hoekom dit so belangrik is om sonneblys en bevryding te doen en die Here te ken en seker te maak hierdie man of hierdie vrou is die persoon wat die Here op jou pad stuur en laat dinge goed en reg binne ons kerke genoem word, baie belangrik. So hier sê Paulus, dit is As jy nie hoef te trou nie, moenie trou nie, want op die einde van die dag bespaar hy jou van baie swaar in die lewe. Hy het geweet hoe werk die geestelike regte van Satan en hoe kan hy aanval en die impak wat dit deur die generasie sal hê ook op jou lewe, op elkeen van ons se lewe. Nou dit gaan oor die huwelik, is natuurlik, hier sê nie die Here gaan trou en saam met hoeveel vrouens of gaan swien jou vrou rond saam met almal, dit staan nie hier nie. Vertaal jy nog 'n skrif wat die Here vir my gee om vir julle te gee, is Maleagi 2 vers 13 tot 16, daar is nog iets wat julle doen, julle huil en julle kerm en sug by die altaar van die Here, dis Maleagi 2 vers 13 tot 16, omdat hy nie meer julle offer wil aanneem nie, en julle vra maar waarom dan nie, dit is omdat die Here weet wat gebeur tussen jou en die vrou met wie jy van jou jeug af getroud is. Jy was ontrou aan haar, of jy man of 'n vrou is, jy was ontrou aan haar, ontrou aan jou eie vrou, aan jou eie man, die vrou, die man aan wie jy plegtig trou beloof het, in die kerk, voor die Here, voor die gemeente. Die Here het die man en die vrou een gemaak, een liggaam en gees. En waarom een? Hoekom een? Hoekom een man? Hoekom een vrou? Luister mooi. Omdat hy wil hê dat daar 'n nageslag moet wees wat hom eer. So 80 vrouens of 80 mans of swingers in die huwelik het absoluut niks met God se koninkryk uit te waai. Jesus kultuur, een man, een vrou. Klaar, dis Jesus kultuur, 'n Godgegewe, Godvreesende huwelik van God af. Omdat hy wil hê dat daar 'n nageslag moet wees wat hom eer. Beheers julle. Moenie ontrou wees aan die vrou, die man met wie jy van jou jeug af getroud is nie. Die Here, die God van Israel, sê hy haat egskeidings. Hy haat egskeidings. Egskeidings is niks anders as geweld nie, sê die Here die Almagtige. Beheers julle, moenie ontrou wees nie. Alraight. Nou luister baie mooi na die volgende skrifte. Dit kom maar alles neer op mense wat hulle vrouens uitverhuur en uitleen en swing en allerlei verskonings hê om een vrou of een man te hê. 1 Korintiërs 6 vers 13 en 20 gee die Here ook vir julle. Skielik die Here dit in hierdie leerstelling ingebring en dit het hoekom ek notas gemaak het daarvan en nie net direk uit my hart uit praat nie, want hierdie goed is belangrik dat die Here dit op die tafel sit deur my na julle toe. 1 Korintiërs 6 vers 13 tot 20. 'n Mens se liggaam is nie bedoel vir seksuele losbandigheid nie, maar is daar vir die Here wat ook oor ons liggaam Here is. God het deur sy krag die Here uit die dood opgewek en so sal hy ons ook opwek. Weet julle nie dat julle liggaam deel is van Christus nie? Sal ek nou 'n deel van Christus neem en dit 'n deel van 'n ontugtige vrou maak?
beslis nie. Of weet julle nie dat iemand wat met 'n ontugtige vrou omgang het, liggaamlik een met haar is nie? God sê immer die twee sal een word. Maar wie hom met die Here verenig, is geestelik een met hom. Julle moet niks met seksuele losbandigheid te doen hê nie. Elke ander sonde wat die mens doen, vind buite die liggaam plaas. Maar iemand wat seksueel losbandig lewe, vergryp hom aan sy eie liggaam. Alraai, baie belangrik. Of besef julle nie dat julle liggaam 'n tempel van die Heilige Gees is nie? Julle die Heilige Gees wat in julle woon van God ontvang en julle behoort nie aan julleself nie. Julle is gekoop en die prys is betaal. Julle moet God dis in julle liggaam verheerlik. Ek wil dit hard en duidelik stel. Paulus praat hier van mense wat Christen is, wat klaar die Heilige Gees ontvang het. Hy praat glad nie oor die mense buite die gemeente wat goddeloos in duisternis vasgevang is. Hier praat hy met Christene self. Baie belangrike mense wat hulle harte vir Jesus gee. So hier kan jy lees dat seksuele losbandigheid in 80 vrouens, 80 mans en swing, hier gaan jy met jou vrou en elke man moet by jou vrou slaap omdat jy 'n fantasie in jou kop het wat jy dink God verstaan, hierdie afskuwelike sonde voor hom. Ek wil vir jou sê ons mense lewe of God nie bestaan nie. Hierdie skrifte is hard en duidelik. Daar's die tyd vir seksuele losbandigheid en onseelikheid in God se hemel nie, glad nie. 1 Petrus 1:15, 16 gee die Here ook vir julle, net soos hy wat julle geroep is heilig is, moet julle ook in julle hele lewenswandel heilig wees. Daar staan immer skrywe, wees heilig, want ek is heilig. Hebreërs 12:14 sê die Here hard en duidelik dat sonder heiligheid sal niemand die koninkryk van God sien nie. En wat is heiligheid? Dit is die eindproduk van gehoorsaamheid, definitief. Nou luister baie mooi, as jy 'n man is of jy 'n vrou is in die huwelik, luister baie mooi na hierdie skrif wat die Here vir julle sê. Want weet jy wat? Satan val die huwelike aan omdat die huwelike, veral as dit 'n godvreesende huwelik is wat man en vrou bymekaar kom, beloftes aan die Here gemaak. Jy het 'n belofte gemaak aan jouself, aan jou eggenoot, aan teenoor God voor die gemeente. En dis baie belangrik dat jy weet wat jou verantwoordelikhede is binne die huwelik, of jy 'n man of 'n vrou is. Luister baie mooi. Baie kere wil 'n vrou haar man nie seksueel bevredig of kyk na hom nie, of sy sien lus vir hom, of sy is op daai gebied ijskoud soos 'n blok ijs, of vice versa, die man weer teenoor die vrou. En hierdie skrif praat eintlik baie hard en duidelik dat dit is 'n riglyn en 'n opdrag van die Here af binne die woord wat God vandag vir elke man, elke vrou gee in die huwelik. En uitdaging sal daar wees, want Satan val die huwelike aan, want as hy die huwelik verwoes, as hy die man of die vrou verwoes, verwoes hy outomaties ook die kinders. Rukke daai huisgesin uitmekaar. Môre sit jy met 'n stiefpa of 'n stiefma wat jou kinders molesteer of verkrag of betas. En daar verstaan jy, dit is 'n siek wêreld waarin ons lewe. Luister mooi, 'n huwelik help nie die een trek die osse waar die ander een lê en slaap nie. As jy in 'n huwelik is, is dit 'n gesamentlike huwelik. Dit is nie jou huwelik of jou man se huwelik of jou vrou se huwelik, julle saam. Dis waar uit 'n huwelik bestaan en julle moet saam keuses en besluite maak. En soos ek sê, help nie die een trek die osse waar die ander een lê agter en slaap nie. Jy gaan nie 'n huwelik behou. 'N huwelik is give and take. Dis harde werk, opofferings. Ons moet praat met mekaar. Moenie geheime tussen mekaar wees nie, want dis waar Satan kapitaliseer en wat hy 'n huisgesin uitmekaar uitruk. God se Bybel is die fondament, riglyn en kompas vir 'n suksesvolle huwelik. En natuurlik gebed en vas om die Here deel te maak van die troonstoel van jou harte. Hoor hierdie skrif wat die Here vir elke man, elke vrou vandag gee. Luister baie mooi wat die Here op my hart kon druk het. Skielik tog. 1 Korintiërs 7 vers 1 tot 5. Moenie mekaar seks weier nie, gemeenskap weier nie. Luister baie mooi. Ek kom nou by die dinge waaroor julle aan my geskryf het. Dit is goed vir 'n man om sonder 'n vrou te lewe. Maar wees die gevare van onsedelikheid, behoort elke man sy eie vrou, nie vrouens nie, sy eie vrou te hê en elke vrou haar eie man. Die man moet sy huweliksplig teenoor sy vrou nakom en net so ook die vrou teenoor haar man. Luister baie mooi. Die vrou beskik nie oor haar eie liggaam nie, maar die man.
Net so beskik die man ook nie oor sy liggaam nie, maar die vrou. Moenie vir mekaar omgaan, moenie vir mekaar seks weier nie, behalwe met wederzijdse toestemming en net vir 'n bepaalde tyd. Om julle aan die gebed te wy. Dis wanneer jy vas natuurlik. Wanneer jy tyd spandeer saam met die Here wat jy af weet hoe kan ek sê afsonder. Verstaan jy? Bepaalde tyd om julle aan die gebed te wy. Daarna moet julle weer saamkom sodat die Satan julle nie miskien weens julle gebrek aan selfbeheersing verlei nie. So as jy 'n man is of jy's 'n vrou en jy speel nou kat en muis met jou man en jy is koud en jy draai jou rug op jou man en jy weier om seksuele kontak om op enige manier te bevredig en jy speel nou kat en muis, jy speel nou hard to get met daai persoon of dit nou 'n man of 'n vrou is, want ek vir jou sê, jy maak geestelike deure vir Satan oop om jou huwelik aan te val en natuurlik, as jy koud is en jou man is warm of jou man is koud en jy is warm, gaan jy iewers te lang die lyn, gaan julle mekaar se vinger verbrand en gaan julle foute maak en Satan gaan kapitaliseer, want hy gaan natuurlik die gedagte peper met perversiteit, met fantasie en hy gaan jou bombardeer met alles allerhande perverse siek gedagtes en prente in jou kop. Dis hoe hy werk en die begeertes in jou hart stimuleer om die toue te vertrap en oor die toue te spring en ja, dis maar hoe die duiwel werk. Hy slinks, hy's agterbak. So hierdie skrif is hard en duidelik. Dat kommunikasie tussen man en vrou verskriklik belangrik is op seksuele gebied. My liewe broer en suster, hou hoe jonk jy is of hoe oud jy is, te maak 'n absolute verskil en julle moenie so kan loop nie. Julle moet saam hande kan vat en vir God as julle rigtingwyser en as julle ligdraer, moet julle vir God vorentoe kan saam met julle vat. Wat God het die liefde mooi gemaak, Satan maak dit vieslik en pervers. Vir al die tye wat ons vandag leef, daar's soveel invloede en gate en toue wat gespan word vir die val van 'n huwelik, definitief. Dawid, luister baie mooi wat die Heer op my hart gedruk het. Dawid het nie 'n vloek oor sy nageslag gebring, omdat hy Batseba sien bad het nie. Maar Satan het deur die daad wat hy daar gesien het hoe sy bad, 'n begeerte in Dawid se hart ontwikkel of geplaas, in sy denke geplaas, en dit het gelei tot sy optrede. Dit wat Satan doen, vertel jy, as jy dag en nag na pornografie kyk, dan besoedel jy jou gedagtes, jou denke, jou siel, jou hart word besoedel met saad van duisternis, en weet jy wat, die gedagtes word dag en nag geplant van allerhande perversiteit en fantasie, en môre draai jy om en op die omingewing van die moment, gaan betas jy 'n kind of 'n vriendin of 'n ander vrou of jy lê aan by die werk en of jy gaan verkrag iemand. Verstaan jy? Dis hoe Satan of jy begin pornografie kyk. Verstaan jy? Of jy begin ander mense wat bad en stort en plekke afloer. Verstaan jy? Jy word geestelik siek gemaak. En dis hoekom die geestesriem is natuurlik 'n absolute groot. Dit het die grootste impak. God is gees, ons moet God in gees aanbid. En as jy deur God se oë kyk na die wêreld, is daar twee geestelike koninkryke wat lynreg teenoor mekaar staan. God en Jesus se koninkryk, ons koninkryk en natuurlik Satan en die anti-kris se koninkryk, die bose magte se koninkryk. Dis waaroor alles gaan en alles gaan oor die siel van die mens. Dis waaroor alles hier buite gaan en dis hoekom dit waar geloof inkom om te glo in dit wat jy nie sien nie, maar ook te lewe en te glo dit wat jy oor hoe kan ek sê waarin jy glo dat jy dit sal ewig ontvang. Verstaan jy moet kan glo in dit wat jy glo definitief. So dis baie belangrik dat ons sal besef en weet dat geestelike deure die vloek oor Dawid se nageslag het nie gekom omdat hy Batseba kaal gesien het en hoe sy gebad het nie, maar dit het die saad van Satan se slegte gedagtes en saad van duisternis in sy gedagtes en van daar af het dit geeskaleer. Hy het met 'n getroude vrou indirek hy het met 'n getroude vrou met Uria se vrou seksueel verkeer indirek was Dawid outomaties ook verantwoordelik vir Uria se dood. En dis hoe Satan werk, dis hoe hy daai saad plant in die gedagtes, soos hy ook maar met Eva gedoen het, en met baie ander konings en geestelike leiers en profete. Maar kom ons gaan aan, verstaan jy, pornografie het 'n absolute groot aanslag onder mans, vrouens en natuurlik ons kinders. Julle moet onthou dat kinders val onder die saligheid van die ouers tot hulle 18 jaar oud is. Hoor julle wat ek vandag vir julle sê? Ouers is in beheer van kinders. Kinders val onder die saligheid van die ouers
tot hulle 18 jaar oud is, en dis hoekom jou opvoeding 'n verskriklike ankerrol in 'n kind se lewe speel tot hy 18 jaar oud is, en jou gebede, jou Bybelstudie, dit wat jy hom tig en wat jy hom leer, 'n verskriklike groot impak in daai kind se lewe het. En ja, kinders word geraak, glo dit of nie, deur besoedeling in die huis. Verstaan jy, as pa en ma sit in pornografie kyk en hoe kan ek sê, allerhande perverse dinge doen in hulle huis, en swing en drank drink en dwelms en pornografie kyk en allerhande gemord binne hulle huis toelaat, en elke dag is daar 'n sak vol mense wat daar inkom, goddelose mense wat nie lewe volgens God se wil nie, bring jy al daai geestelike goed binne jou huis in, en daai goed gaan jou kinders peper, dit gaan absoluut jou kinders aanval, en dit is goed wat ons nie altyd weet nie, dit is goed wat ook nie altyd vir ons geleer word nie, maar wat 'n absolute groot impak op jou kinders se lewe het. En dis hoekom dit om 'n kinders groot te maak 'n baie groot verantwoordelikheid is. In Matteus 18 vers 1 tot 10 kan jy gaan lees die groot verantwoordelikheid wat daarmee gepaard gaan en hoe dit sal lyk oor die afvalligheid van kinders. Kinders is 'n groot verantwoordelikheid, en dit word aan jou toevertrou om daai kinders groot te maak tot lof en eer van die Here, en laat die kinders die Bybel sal ken en weet wat moet hulle doen en wat moet hulle doen. Hulle gaan dit nooit weet as jy as ouer dit teen die kinders weet, hoe kan ek sê, vir hulle leer nie. Vertaai, dis hoekom ek altyd sê Bybelstudie so belangrik is binne huis. Dit is nie net van, weet jy wat, nou moet ons alweer 1/2 uur afstaan, wat al die televisies en al die selfone alles neergesit word, nou moet ons hierdie vervelige stuk boek lees, en dan moet jy een weer bid en bid tot ons aan die slaap is. Dit gaan nie daar oor nie. Alles gaan oor wat in gees binne jou huis gebeur. Punt nommer 1, word jou kinder, word jy bemoedig en versterk hierdie woord van God, wat die Bybel sê, jy sal nie net van brood lewe, maar van elke woord wat uit die mond van God kom. Alraai, baie belangrik, dit gaan nie net oor wat vleeslik gebeur, die samesyn in die gesin en die familie en die huwelik, as daar saam Bybelstudie gedoen word hier, maar ook die gebede wat kinders leer bid, en wat jy leer om nie skaam te wees om op te staan vir God se woord hier, maar ook die mees belangrikste aspek, dit is wat in gees in jou huis gebeur. Jy soek God se seën, sy vrug, sy beskerming oor jou huis. Dis hoekom jy Bybelstudie doen. Dis hoekom jy bid vir jou kinders, jou man, jou vrou. Dis hoekom jy Bybelstudies doen. Want vir alles is daar tyd. Maar jy moet altyd tyd maak vir die Here. Geniet die lewe om jou, maar sorg dat God op die troonstoel van jou hart is. My liewe broer, suster, die geestelike aspek wat gepaard gaan met Bybelstudie, dit het 'n absolute groot impak op jou huis, op jou kinders, op jou grondgebied, op jou diere. Verstaan jy, dit is verskriklik belangrik dat God die senterpunt van jou huisgesin, van jou huwelik is, en dat hy jou bewaar en beskerm, en dat jy weet, hy sal jou lewe beskerm. Gaan lees Psalms 121, gaan lees Psalms 91, jy soek God se seën, beskerming en vrug oor jou lewe, definitief. Nou, luister baie mooi wat ek vandag sê, pornografie is, hoe sê hulle, Dit is 'n saad van duisternis wat van Satan afkom, en soos ek sê, God het die liefde mooi gemaak, Satan maak dit fisieke pervers, en jou oë is die venster van jou siel. Alright, baie belangrik, as jou oog donker is, hoe donker moet die liggaam nie wees nie? Verstaan jy, as jy jouself besoedel om met slegte saad, gaan jy later gaan jou lewe donker wees, en jy gaan gebombardeer word met perverse gedagtes en met fantasieë. Dis hoekom ek noem dit mind control spirit, hy val die verstand aan, hy maak jou geestelik siek, dis asof Satan 'n beslag neem oor jou gedagtes, en later sal jy nie mooi die unieke mooi van jou vrou of van jou man meer raak sien, en jy sal gebombardeer word met perverse gedagtes en fantasieë om by ander mans of vrouens te slaap en seksuele perversiteit toe te pas in jou huwelik, en pille te drink en porn en allerhande goed wat die liefde lelik maak, wat absoluut niks met God se koninkryk uit te waai het nie. En ja, elkeen wat in jou huwelik gebeur is natuurlik 'n privaat saak tussen jou en tussen jou man en vrou of en God, maar die woord sê in Matteus 18 vers 9, en as jou oog jou van my afvallig maak, ruk hom uit en gooi hom van jou af weg. Dit is veel beter om met een oog die lewe in te gaan, as om met al twee oë in die vuur van die hel gegooi te word. Want die Here het geweet, jou oë is die venster van jou siel, dit kan jou besoedel. As jy jou oog met lelike goed besig hou, met donker goed, kan dit maak dat jou hele liggaam in die hel beland. Baie, baie belangrik. Eksodus 20 vers 1 tot 17, dis die 10 gebooie,
Die 10de gebod sê, jy mag nie begeer nie. Nou as jy 'n man is of jy's 'n vrou en jy kyk na pornografie, dan hou jy van dit wat jy sien. Verstaan jy? Jy begeer daai persoon. Baie mense kyk daarna en gaan stimuleer en masturbeer en hoe kan ek sê, kyk na homself. Verstaan jy? Jy masturbeer en jy hoe kan ek sê, jy bevredig jou behoefte deur na ander vrouens te kyk of na ander mans te kyk. En dan kom hierdie 10de gebod natuurlik ook in plek. Jy mag nie begeer nie. Mag nie ander man se vrou begeer nie. Mag nie sy huis, sy diere, sy kinders. Jy mag absoluut niks begeer nie. En dit is hoekom mens moet pas op dat begeerte is 'n absolute slegte saad van Satan en begeerte. Jy weet, jy kry mense wat mekaar sal doodmaak vir die begeerte vir geld of vir die begeerte van rykdom en ons sien hoe word mense vermoor, want hierdie een soek sy eiendom, hierdie een soek hierdie een se kar, hy soek sy selfoon. Begeerte, verstaan jy, begeerte is 'n siek, is 'n siek gees wat jou kop besoedel. En dis hoekom om 'n ander man se vrou te begeer of enigiets te begeer is nie van die Here, is nie van sy koninkryk af nie. En dis hoekom ons ook altyd as ons berading doen, bevryding, die 10de gebod ook voor die Here neersit, wat jy mag niks op hierdie aarde begeer nie, niks, absoluut niks nie. Nou die woord wat die Here ook vir my gee is Matteus 5 vers 27 en 28. En dit is natuurlik vir mans en vrouens. Verskoon tog. Hoor die woord van die Here, dis vir 'n man en vir 'n vrou hierdie skrif. Jy het gehoor dat daar gesê is, jy mag nie egbreek pleeg nie. Maar ek sê vir jou, dis Jesus wat hier praat. Elkeen wat na 'n vrou of na 'n man kyk en haar of hom begeer, het reeds in sy of in haar hart met hom of met haar egbreek gepleeg. Verstaan jy, dit sê vir my, God kyk wat binne die hart aangaan, of jy 'n man of 'n vrou is. Verstaan jy, as jy maak of jy gelukkig is in die huwelik, maar jou kop is by 'n ander man of by 'n ander vrou, jy's besig met gemors, die Here weet wat binne jou hart aangaan, en God ken die geheim. Dis hoekom jy kan rondslaap, jy kan in die privaatheid dink jy kom weg daarmee, maar die Here het jou gesien, en Satan het jou natuurlik gesien, en jy's eintlik die dwaas, jy's nie 'n wyse persoon, as jy so optree nie. Dit gaan jou nêrens bring om stil te bly nie. Vra my, ek was self daar voor ek tot bekering gekom het, ou Satan kapitaliseer en hy ruk jou hele huwelik uit mekaar. Het ek vir jou een ding sê, in my geval het ek vergifnis ontvang en van daar af het die Here my opgerig en vandag doen ek hierdie fantastiese werk vir die Here. Ek is so bevoorreg en geëerd om bemagtig te word om in sy naam te spreek, die gesag, die autoriteit van hom of ontvang as direkte verteenwoordiger sy koninkryk uit te straal en 'n verskil miskien vandag ook in jou hart te bring. Markus 10 vers 9 sê die Here hart en duidelik, wat God aan saamgevoeg het, mag 'n mens nie skei nie. Jy weet my liewe broer en suster, party mense gaan skei vir die simpelste redes. Nee, hierdie man vloek my die hele tyd, of hierdie een is baie mishandeling met die abusive met die mond, en hierdie een kyk pornografie, hierdie een suip te veel, hierdie een is bedwelmend weer, weet jy wat, hierdie een slaan my, weet jy wat, hierdie een veraf God sy kar, hy lewe net vir homself, geld is sy God, besittings is sy God, en dit is outomaties hulle rede om net uit te stap, egskeiding te maak en aan te beweeg. Wie wil, wie kry die seerste van alles? Die kinders. Julle weet, dis hoekom daar, omdat die howe en daar soveel seer en bitterheid en haat en wraak hier buite, omdat ons mense dinge verkeerd hanteer. Ons volg ons eie kop, ons luister na Satan, ons luister na ander mense, ons luister na onsself. Maar ons volg nie die riglyne van die woord. En ek kan vandag vir julle sê, daar's niks groter krag om 'n huwelik te red as gebed en vas nie. Of jy 'n man of 'n vrou is, die Here is almagtig groot. Jy weet, die Here wil vandag vir elke vrou wat in 'n uitdagende huwelik vasgevang is, wil die Here vanoggend te skrif of vanmiddag of wat ook al vir jou skrif gee om te bid vir jou man. Moenie net skei nie. Verstaan jy, woord sê hard en duidelik, wanneer mag jy skei? As jy nie weet nie, kan jy my vra of gaan luister na my leerstellings. Daar's redes wanneer jy mag skei. Jy kan nie vir die verkeerde rede skei, want as jy die verkeerde rede skei, is daar outomatiese vloek oor jou, en enige persoon wat met daai man of met daai vrou trou, dra ook deel van daai vloek. Baie baie belangrik. En op die einde van die dag gaan jy heel moontlik in eensaamheid oud word. Verstaan jy, gaan nooit weer ander persone moet hê, en jy gaan met haat en wrok en kwaad in jou hart sit en wonder of jy dinge nie miskien op 'n ander manier kon hanteer dit nie. En dit waar die eie ek in kom, dit waar Satan 'n absolute groot impak het op
om die huwelik uit mekaar uit te ruk. En dis hoekom die Bybel daar is, dis hoekom die stem van die Heilige Gees daar is, en dis hoekom geestelike leiers wat geroep is, wat deur God bemagtig is om hierdie werk te doen, om huwelike te red en om dinge op die regte manier te hanteer en te bid teen hierdie aanslagte van Satan af. Definitief, Satan kom met alles wat hy het om die huwelike te verwoes. En jy as man, as vrou, moet dit reg hanteer. In my geval het my vrou 'n brief gehaard. Sy kom my skei. Maar weet jy wat, haar keuse was om vir my 'n kans te gee om my te vergewe. Ons het saam gewerk en van daar af het die Here my so radikaal verander dat sy, ek verbaas haar tot partykeer vandag, en vandag werk ek voltyd vir die Here, en dis 'n absolute eer vir hom te sien wat die Here in my vrou, wat die Here in my kinders se lewens doen, wat die Here in my lewe, dit wat ek deur my oë sien en die impak wat hy in my lewe kom maak het, omdat ek net een kans gekry het. Partykeer hardloop 'n ou noord en eintlik wil God jou oë sê, ons is almal swakkeling, ons almal maak foute, en die Woord sê jy wat staan, pas op dat jy nie val nie, en ons wat sterk in sy geloof moet juist bid vir die wat swak is. Vrouens, hier is 'n woord vir julle van die Here af, wat God vandag vir elke vrou gee wat vasgevang is in sulke tipe huwelik waar die man in pornografie en seksualiteit en perversiteit vasgevang is. Bid vir jou man, moenie net skei nie, jou man is in geestelike gevangenskap, luister baie mooi, jou man is in geestelike gevangenskap, of jou vrou, maak nou nie sal, vice versa. Johannes 8:34 sê die woord, as jy in sonde lewe, as jy is slaaf van die sonde, so in geestelike taal, jy is 'n slaaf van Satan. Romeine 7:20, as jy sonde doen wat jy nie wil doen nie, dan is dit die sonde in jou wat dit deur jou doen. Maar Johannes 8:36 sê die woord, eers as die seun jou vrygemaak het, sal jy werklik vry wees. Jesus het juist gekom om bevryding in mense se harte te bewerkstellig. Hoor julle wat ek sê vandag? Jesus het juist gekom om bevryding in mense se harte te bewerkstellig. Jesus het self demone uit mense uitgedryf. Die Bybel is vol af van, daar's soveel bewys in die woord. Daar staan geskrywe, hoor hierdie woord wat die Here vir elke vrou en selfs vir elke man gee vandag. Die Gees van die Here is op my. Dit is wat Jesus Christus, hy die Gees van God ontvang. Omdat hy my gesalf het om die evangelie aan armes te verkondig. Luister mooi. Hy het my met 'n hoofletter, dis Jesus, gestuur om die vrylating vir gevangenes uit te roep. Vrylating van gevangenes. Daai is nie mense wat in Pretoria sentraal gevangenes vasgevang is nie. Hierdie is geestelike gevangenes. Okay. Hy het my gestuur om vrylating vir gevangenes uit te roep en die herstel van gesig vir blindes wat geestelik blind en doof is, om onderdruktes in vryheid uit te stuur en om die genadejaar van die Here aan te kondig. So dis duidelik waarvoor Jesus kom, het vir geestelike gevangenskap. Baie van ons het is geestelik vasgevang, wat deur die bloedlyne kom en of deur jou eie sondes. Daar's baie kettinge om ons mense, en ons mense is te dwaas en word deur Satan blind en doof gemaak, en deur Satan misbruik as vestinge om al sy vuil werk te doen, en hy kapitaliseer en ruk soveel huwelike uit mekaar. Dit is hoe hy werk, dis hoe hy manifesteer, en dit het 'n absolute groot impak op die mensdom van vandag, nie net in Suid-Afrika nie, maar die hele wêreld. Hier is die woord vir die vrouens wat die Here gee. 1 Petrus 3 vers 1 tot 4. Skryf dit op jou hart. Vat hierdie skrif dat die Here toe by die aardbol aan die brand vir jou man. Vrouens, julle moet aan julle mans onderdanig wees. As daar van julle is met mans wat nie die woord van God glo nie, en die mans sien hoe God vreesend julle is en hoe voorbeeldig julle gedra, sal hulle vir Christus gewen kan word deur die gedrag van hulle vrouens. Dit sal nie eens vir julle nodig wees om 'n woord te sê nie. Julle skoonheid moenie bestaan op die uiterlike dinge soos haarkapsels en juwele en sierlike klere nie. Nee, julle skoonheid moet die van die innerlike mens wees, hier binne die hart, blywende beskeidenheid en kalmte van gees. Dit het by God groot waarde. Alraight. So God kyk wat binne jou hart te gaan, nie hoe jy hier buitekant lyk in 'n vertoonvenster van die wêreld nie. Dit is wat hier binne kan. Dis hier waar die vrou se mooiste is binne haar gees en haar hart. Dit is waar die beste van 'n vrou uitkom, is hier binne. En jou voorbeeld kan jou man verander. Jou gebede kan jou man verander. Alraight, baie belangrik, as jy met geloof bid en nie jou vertroue in jouself stel of in jou prokureur of jou advokaat en jou slegte vriendinne wat jou wil laat skei en wat jou wil beïnvloed om saam baar toe te gaan en rond te slaap met elke man. Nee.
jou grootste vertrou is, die beste vriend wat jy in jou lewe kan hê, dis die Heilige Gees binne jou hart, en dat jy met krag en geloof bid, al vat dit 'n dag, al vat dit 'n week, 'n maand, 'n jaar, God kan daai man verander. Hoekom? Want hy is God, hy is die skepper van hemel en aarde, niks is vir hom onmoontlik nie, en God kan die onmoontlike moontlik maak, hy is die God wat die see kan oopkloof, en geestelik en vleeslik vir jou pad kan uitlê in jou lewe, geestelik en vleeslik. Moet nooit die Heilige Gees bedroef maak, jy moet nooit die werke van die Heilige Gees teenstaan nie, vertrou vir God met alles wat jy het, vertrou hom, dis wat hy soek, jy moet net uit die boot uit kan klim, God sal die res doen, definitief, woord vir alle mans, wat die Here vir my gee, wat ook maar in die dinge vasgevang, jy is miskien nie een verpornografie, maar jou vrou is in die goed vasgevang, en sy is maar bietjie losbandig, verstaan jy, en sy bevredig haarself met al die pornografie, en kyk na ander mans, en dit laat jou minderwaardig en siek en vuil voel, en weet jy wat nie, die Here het ons nie so geskape, om mekaar so af te breek nie, maar die skrif wat die Here gee, is Ester 1, vers 21 en 22, die koning en sy hoë ambtenare het hierdie voorstel goedgevind, en die koning het gedoen wat Memukan gesê het, en briewe gestuur na al die provinsies, na elke provinsie in sy eie skrif, en na elke volk in sy eie taal, luister mooi, hierin het gestaan dat elke man baas moet wees in sy eie huis, en moet optree volgens die gebruik van sy volk. Dis baie belangrik dat jy, dis belangrik dat die man sal bestaan, die man het 'n geestelike reg bo die vrou, verstaan jy? God het dit so ingestel, en dis hoekom jy moet dit gebruik, verstaan jy? God het jou bemagtig, hy het jou die gesag, die autoriteit gegee bo die vrou, en bid die aardbol aan die brand, jy is die priesterhoof en koning van jou huis, vat verantwoordelikheid vir jou huis, en vir jou huisgesin, definitief. As jou man of jou vrou koud is in die bed, stel jou volle geloof in die Here, bid, en loop so Simon Petrus op die water, in volle geloof. Dokters en pille kan jou beter laat voel, ja, maar daar is net een wat kan genees, en sy naam is Jesus Christus. Staan op die beloftes van die woord, die Here kan jou vrou verander, die Here kan jou man verander, die Here kan jou gemoed, jou gevoel, jou liefde vir mekaar verander, en God se liefde en vrede, wat alle verstand te bowe is, kan terugbeweeg in jou huis. Gebed dra baie krag, vas dra verskrikkelijk baie, hoe kan ek sê, krag, dit het al groot oorwinnings vir groot geestelike leiers, profete en konings gegee, wat spore op hierdie aarde getrap het voor ons, definitief, staan op die beloftes van die woord, as jy bid vir jou huwelik, vir jou man of jou vrou, vir jou kinders, 1 Petrus 2:24, deur Jesus se wonde aan die kruis is ons genees, staan op daai beloftes van wat Jesus aan die kruis vir jou as man, vir jou as vrou, vir jou as kind gedoen het, vir jou huwelik, vir jou huisgesin, definitief, en dan natuurlik een van die belangrikste skrifte in die Bybel vir my, Jakobus 5 vers 15-16, as ons ons sondes tussen mekaar bely, sal ons genees word van ons siektes, en vergewe word van al ons sondes, alright, dis hoe daar nie moet geheime wees, tussen man en vrou, want op die einde van die dag voel jy jouself, want Satan het 'n direkte geestelike deur, binnen jou huwelik in, en hy gaan vir jou peper, hy gaan die lewe vir jou ondraaglik maak, op die einde van die dag, een huisgesin wat onderling verdeeld is, kan nie bly staan, en die woord is hard en duidelik, skrifte wat die Here wil hê, ek moet aan julle openbaar, wat die denke aan betref, wat God alles weet van die gedagtes van die denke, hy het vir my drie skrifte gegee, wat hy graag wil hê, ek moet met julle deel, die eerste een is 1 Thessalonicense 2 vers 4, nee, God het ons gekeer, en die evangelie aan ons toevertrou, en so verkondig ons dit dan ook, ons wil nie die guns van mense probeer wen nie, maar doen wat God verwag, luister my, hy wat ons diepste gedagtes toets, jy sien, God ken die diepste, donkerste geheime van ieder en elk van ons harte, ek sê altyd, jy kan vir jouself lieg, jy kan vir ander mense lieg, jy kan vir my lieg, jy sal in jou hele leven nooit vir die Heilige Gees lieg, want God het jou geskape, hy weet wat diep hier binnen jou harte aangaan, hy weet wat achter geslote deure, achter donker gang, achter hoë mure, bespreek en besluit word, hy ken alles, hy sien alles, en dis hoekom hy jou regverdige God, regverdige regter is, as jy saam met hom 'n pad stap, weet hy hoe lyk die dag van môre, hoe lyk het oor 'n dag, 'n week, 'n maand, 'n jaar, hy weet al wanneer Jesus Christus kom, en dis lekker om saam met die Here pad te stap, jy soek sy seën, sy vrug en beskerming oor jou huwelik, oor jou lewe, definitief,
Kolossense 3 vers 2. Rig julle gedagtes op die dinge wat daar bo is, nie op die dinge wat op die aarde is. So God wil hê, maak nie saak hoe gaan dit hier rondom ons in die wêreld nie. Jy moet jou oë op Jesus Christus en op God se koninkryk hou. Dan sal jy positief wees, jy sal vertroosting, jy sal hoop hê en jy sal krag ontvang van die Here, want jou oë is gefokus daar. Niks wat jy hier voor jou in jou lewe sien is vir ewig nie. Dis net tydelik, dis nie vir ewig nie. Ons is net vreemdelinge in hierdie wêreld. As jy opregte Christen is, vir ons om te lewe is Christus, om te sterf is vir ons 'n wins. Jy moet gefokus wees en fokus bly en nie toelaat die wêreld jou aftrek in die gat waar Satan op pad heen is nie, definitief nie. Dan nog 'n skrif wat die Here vir my gee, ek is amper klaar. 1 Johannes 3 vers 18 tot 20. Dit gaan maar net oor weer eens oor die denke God weet alles. Hoor hierdie skrif, 1 Johannes 3 vers 18 tot 20. Liewe kinders, ons liefde moenie net woorde en lippetaal wees nie, maar moet met die daad bewys word en dan in opregtheid. Hierdeur kan ons ook te wete kom dat ons aan die ware God behoort en kan ons gewete voor hom tot rus bring. Luister mooi. As ons gewete ons veroordeel, God is groter as ons gewete en hy weet alles, daai laaste stuk, hy weet alles. Hy weet alles wat in jou gedagtes en jou kop aangaan. Vir jou vrou kan jy lieg of vir jou man kan jy lieg, jy kan vir jou kinders lieg. Jy kan duck and dive in 'n absolute dubbelvoudige, dubbelsinnige, dubbelvoudige lewe lei. God weet wat jy doen en hy ken jou en iewers te lang die lyn sal hy wiel draai en gaan die wêreld op jou afstort en ineenstort. En verstaan jy, huwelik, God gegewe, God vreesende huwelik is 'n kombinasie waar een is en waaroor alles bespreek en gepraat word. Dit gaan nie oor jou huwelik en jou vrou se huwelik of jou huwelik en jou man se huwelik. 'N huwelik, as jy in 'n Christelike huwelik in 'n kerk getroud is, dit veronderstel om een te wees, een in gees, een in vlees. Jou geld, jou seksualiteit, jou gesondheid, jou beplanning, jou drome, alles moet saam wees. Alles moet saam bespreek word en jy moet as 'n kombinasie saam vorentoe beweeg. Help nie soos ek sê die een lê daar voor en bestuur die osse waar en een lê agterheen slaap of worry oor homself en sy eie ding en dit werk nie so en dit het absoluut niks met God se koninkryk uit te waai nie. Man en vrou is vir God so belangrik om saam te werk en 'n huisgesin wat sterk staan en wat die Here getrou dien en gehoorsaam sy Bybel. Die duiwel sal absoluut niks met so 'n huwelik maak en nog minder aan kinders. Verstaan jy om terug te kom by kinders? Ek wil almal net sê vandag dat onthou kinders val onder die saligheid van die ouers en as Satan jou kinders aanval wat pornografie aanbetref, as jou kind na jou toe kom en hy sê pa, ma, ek sit met 'n probleem en ek deel dit nie sodat julle my slaan en my vloek en skree en my negatief maak en minderwaardig laat voel nie. Ek kom na julle toe omdat ek sit met 'n probleem. Ek is verslaaf aan pornografie. Ek het in die gat geval. Ek het myself besoedel met hierdie gemors en ek kom nie los nie. En Satan tackle my deur die nagte en hy besoedel my. Ek kry nie geslaap nie. Ek word totaal en al aangeval met perverse gedagtes en nou wil ek vandaar vir jou sê, dit is eintlik baie, baie maklik, as jy Godvreesende kind van God is, kan jy bid tot die Here, en jy kan vir die Here byvoorbeeld sê, Here Vader, God van Israel, u wat op die troonstoel sit, ek bring vandag my gebed, my saak na u toe, die woord sê dat kinder val onder die saligheid van die ouer, dis hoekom ons verantwoordelikheid moet vat, en hulle raak ook soms swak, en die Satan kom soos 'n dief en daar soos 'n engel van die los, soos 'n brullende leeu, en as hy my nie kan aanval, of my vrou, of my man aanval nie, dan kom hy vir ons kinders, en hy het op slinkse, bose, perverse manier, het hy ons kinders kom bind, op die telefone, op YouTube, of op Google, of waar die kinders hulle self ook al bevind, en Here my kind is vastgevang, in swakhede en foute, wat my kind foute gemaak, maar ek bid vandag, Here, u weet, of ek as man, of ek as vrou, ek en my man en my vrou, of ons vir Satan toestemming gee om ons kind te kan aanval, of regte kan hê oor ons kind. U kan vandag judge, u kan oordeel, of ons vir Satan toestemming gee om deel van ons kind se lewe te wees, ja of nee. En as u judge en oordeel my Vader, alles volgens u perfekte wil uit, en dit is tot voordeel van ons, ek wat die man of die vrou is in die huwelik, dat ons saam bid as 'n kombinasie vir ons kind. Bid ons, Here, as die saak tot voordeel van ons is, bid ons vandag vir die val van Satan se reg oor ons kinders, oor my dogter, oor my seun, in Jesus Christus se naam, want Satan het niks by my dogter of by my seun se sake uit. Daai kind is minderjarig, hy is nog nie volwasse wat hy sy eie ordentlike besluite kan maak, en almal maak foute, kinders word ook foute, maak ook foute, en die kinders het
absolute groot druk op skool en invloede van slegte vriende en slegte vriendinne. Ongelukkig, jy kan jou kind hoe groot maak, daar sal altyd een wees wat op jou pad kom, wat sy ouers absoluut niks worry nie, en wat hy kind oorgelaat is met die gees van verwerping, wat hy net daar, hy moet net groot word en klaar eet en gaan werk, dat hy net uit die huis uit kan kom, en die kinder word met die tekort van liefde en vrede in hulle harte groot, en ongelukkig, baie kere, weet kom die paie oor mekaar, en dit besoedel jou kind, en morgen gaan slaap, slaap hy oor by 'n vriend of by 'n vriendin en daai ouers worry nie na wat hulle kyk op televisie nie, is pornografie en allerhande goed en môre betas 'n oupa of 'n neef of 'n broer of 'n stiefbroer jou dogter of jou seun en dan is almal hartseer en trane rol, maar sien nie die vyand vir wie en werklik wie hy werklik is nie. So ja, vat jou gesag, vat jou autoriteit vir jou kinders en weet dat onder 18 jaar oud is jy die priesterhoof en koning van jou, as jy vat daai gesag en autoriteit in Jesus Christus sy naam, en jy bid die aardbol aan die brand, Satan het absoluut niks vir jou, dis hoekom die Here ook in Matteus 18 vers 1 tot 10 vir jou wys met wat 'n gesag jy sit, en wat 'n verantwoordelikheid jy sit, om daai kind groot te maak tot lof en eer van die Here, baie, baie belangrik. Jy weet, jy kry partykeer die snaakste, wreedste gedagtes en aanklagtes wat mense oor die algemeen hier by my aankom, wat hulle ervare beleef in die huwelik. Jy weet partykeer, ek het nou, weet jy kry partykeer voorbeelde waar mans na pornografie kyk of hulle verplig teen die vrou se wil die vrou om na die pornografie saam te kyk, partykeer is dit vice versa wat het omgeruil is, en dan word die man nou agressief want hy is nou op sy stikke en hy raak siek en bewers. En dan verkrag hy partykeer sy vrou sonder haar toestemming en hy maak haar seer op die einde van die dag. En ek wil vir jou sê, daar is absoluut 'n groot verskil tussen liefde en welis. Dit is twee verskillende dinge. Jy weet, soms gebruik hulle voorwerpe om vrouens in te druk en hulle te bevredig en op so 'n manier word hulle seer gemaak of hulle word soos diere verkrag, anale seks wat dit wat God onnatuurlik gemaak het, deur hulle misbruik word. Verstaan jy, daar's 'n doel hoekom jy 'n anus het, daar's 'n doel hoekom jy vroue dele het, en verstaan jy, dis alles maar deel van die antichrist, en ek het al gesien hoe mense soos diere kan raak, verstaan jy, en ek wil vandag vir jy sê, dis disrespect en liefdeloos, en dan is daar geen respect vir vrouens en kinders nie, dit is boos, alles manifestasies van Satan af, en natuurlik, as jy jouself op daai kanale of om in daai diepte van vlakke, as jy in daai kanale beweeg, wil ek vir jou sê, jy is geestelik siek, en dit het absoluut niks met Jesus Christus of met sy koninkryk uit te waai nie. God het 'n vrou geskape, ek het verskrikkelijk baie respect vir 'n vrou, omdat die Here ook 'n lewe deur 'n vrou kan skep, en ongelukkig is die vroue die swakkere geslag wat al ewig geteken op hulle rug het, 'n kruis op hulle rug, omdat mans die sterker geslag is en voel dat vrouens hulle besittings is, ornamente wat hulle kan trap en soos 'n vloerlap rondgooi en as besitting rondom die, dit het absoluut niks met die Here uit te waai nie. Die Here hou daarvan as daar respek in die huwelik is, of jy 'n man of 'n vrou is, om respect vir mekaar te en mekaar met deernis en liefde op te tel en nie af te breek nie, en jylle behoort nie aan mekaar nie, jylle behoort aan die Here, en jou saak met God is in alles eerste, jy kan geen man, geen vrou, geen kind, bo jou verhouding met God stel nie, definitief, en jy is niks in niemand se vloerlap nie, en dis hoekom 'n boom word aan sy vrugte geken, as daar probleme in jou huwelik is, wat jy geestelik sien, maar die man of die vrou is geestelik siek, moet jy die aardappel aan die brand bid, jy moet kan vas, en die persoon moet sondebelydenis en bevryding kan ontvang, volgens God se perfekte wil en tyd, want jy kan ook 'n persoon inforceer in so iets in nie, want dan maak jy hom, jy bring hom in opstand, hy gaan rebelleer, en dit is jy wat wil jy moet gesond word, dit kom nie van homself af nie, daar sal geen vrug en seën wees, op die einde van die dag, ja die bevryding, God is 'n God wat by sy beloftes hou, as hy persoon weer terugval in die sonde, kom die demoon terug en hy bring 7 slegter saam met hom, op die einde van die dag is die persoon slegter af as aan die begin, so sal het gaan,
by die slegte mense van vandag leer die Bybel vir ons. Dit moet uit sy eie hart, uit haar eie hart uit kom, om verlos en vry en geestelik gesond te word, vleeslik gesond te kan word, definitief. Dit moet, die vraag is eintlik baie maklik, wil jy hemel toe gaan of wil jy hel toe gaan? Dit is so maklik soos dit. As jy wil hemel toe gaan, moet jy warm wees, jy kan nie lou wees, half in die waarheid, wêreld, half in die Bybel in wees nie. Jy is of koud of warm, want as jy in die middels gaan God jou in elk geval uitspoeg. So as jy wil hemel toe gaan, die pad na die hemel toe is dun en smal, min mense gaan daar in, maar die pad na die verderf toe is groot en breed en baie mense gaan daar in. As jy wil hemel toe gaan, is die Bybel jou fondament, riglyn en kompas. Jesus Christus is jou rolmodel en jy lewe 100% volgens daai riglyn en jy moet mense kan wys hoe lyk Jesus Christus en hoe lyk God se koninkryk, definitief baie baie belangrik. My liewe broer en suster, ek is klaar. Ek wil vandag vir jou sê bekeer. Jylle kan sien wat die impak pornografie nie net vleeslik het nie, maar ook geestelik. En Satan, dit is een van Satan se grootste aanvalswapen op die huwelik, op die man, op die vrou, waar hy sal wil, selfs op kinders. En ek wil vandag vir sê, hy verskeer huisgesinne uit mekaar uit, deur hierdie siekbewerse, bose, agterbakse aanslag van hom. En ek wil vandag vir sê, daar's een way. Jy weet, Satan het vir baie antwoord, maar hy het nie antwoord vir God se genade nie en vir die oorwinning wat Jesus aan die kruis oor hom en sy hele bose koninkryk oor die dood behaal het nie. En ek wil vandag vir julle sê, enige sonde vergewe behalwe as jy die Heilige Gees laster. Daar's genade, daar's barmhartigheid. As jy geloof het in Jesus Christus en glo wat hy gedoen het aan die kruis vir jou, die bloed van die lam wat gevloei het en die krag van die Heilige Gees wat daar is om jou siel, gees, vlees, verstand en hart te verlos, sal ek aanraai dat jy sonde bly doen, dat jy bevrying van, dat jy verlos en vry kan kom van enige bloedlyn vloeke, enige ketting wat Satan om jou voete gedraai het, enige onvergewensindheid in jou hart, enige blokkades, negativiteit, dood te vervloeking wat oor jou hart gesaai is en uitgespreek is, leen en vervloekings. En ek sê vandag vir jou, dit is die pad om te stap, om in volle suiwerheid en heiligheid te kan lewe. Dan is jy, iemand wat in Christus is, is 'n nuwe mens, die ou is verby, die nuwe het gekom. En dit wat ek wil vandag vir julle sê, daar staan op vir Jesus, my sondebelydenis, my bevryding blad, staan op Jesus stap vir stap, daai bevrydingsblad is elke dag, dit is daar, die link is beskikbaar, as jy opstaan op Jesus, staan op voor Jesus se Facebookblad inkom, dadelik is die link daar wat jy kan intrek, en jy kan stapie vir stapie in die privaatheid van jou eie kamer, kan jy deur die bevryding werk, stapie vir stapie, die grond moet goed en reg voorberei word, voor die bevryding gedoen word, daar is 55 vrae wat moet geantwoord word, en tydens die bevryding kan jy daai 55 vrae vat en voor die Here openbaar, het hardop bely. Onthou dis die Koordjordaan wat jou vry maak, dis die Heilige Gees wat jou vry maak, of jy in Amerika sit, of jy in Engeland sit, of jy in Israel sit, of jy in Suid-Afrika sit, God se Gees is oral en sy hand is uitgesteek om jou verlos en vry te maak en jou huwelik en jou verhouding met hom te red, of jy 'n man, vrou of 'n kind is. Ek sê vir julle baie dankie vir die voorreg om vandag hierdie brood te kan breek en mag die Here die saad wat in julle harte geval het vandag behoed, bewaar en beskerm, kunsmis en water gooi, daai lande in oes, en daai lande in oes, as die saad ryp is, mag die Here die prop uit julle ore uitdruk, die skille van julle oë af laat val, julle harte ontvanklik maak, julle oortuig deur die krag van die Heilige Gees om te bekeer tot Jesus Christus, jou sondes te erken, te bely en daarvan af te distansieer, jou bekering te bewys met dade wat by jou bekering pas, gaan dan uit sê die woord en sondig nie weer. Onthou, geloof gaan gepaard met dade en dade gaan gepaard met geloof, Jakobus 2 vers 14 tot 26. En wat jy saai, sal jy maai, wie op die akker van die sonnige natuur saai, sal die dood en die verderf oes, maar wie op die akker van die gees saai, sal die ewige lewe in die lig, die genade van God oes, die ewige lewe oes, en dis belangrik, jy wil, as jy wil hemel toe gaan, wil jy mos nie staan, voor God staan en hakel nie, 2 Petrus 3:9 sê die Heer, hy stel nie sy beloftes uit, hy wil graag hy laat allemaal bekeer, laat niemand verlore gaan nie, hy stel nie sy beloftes uit, hy al dink baie mense so, nee, hy wil hê almal moet bekeer en niemand moet verlore gaan nie. Dit kan jy lees in Jesegiel 18 vers 23 ook. God, dis die God se wil dat 'n sondaar, dat 'n goddelose deur sy sonde moet sterf. Hy wil hê dat jy bekeer en dat jy die lewe kan ontvang en dat jy lewe, dat jy genade ontvang. En dit wat ek wil vandag vir jou sê, baie baie dankie.
vir die voorreg om hierdie brood te breek, dit wat die Here op my hart lê vandag na die tafel toe te bring. Mag dit jou hart verander, mag dit 'n begeerte in jou hart gee om terug te beweeg op God se vlak en gefaai die huwelik reg. Moenie al ewig na 'n prokureur en 'n advokaat toe hardloop nie. Jy maak hulle maar net ryk. En die woord sê Jeremia 17 vers 5, daar is 'n vloek op elkeen wat sy vertroue mense stel en nie in God nie. Dieselfde met Jesaja 2:22. Moenie jou vertroue mense staan, hulle asem verlaat, hulle word weer stof, hulle beteken niks nie. Moenie jou vertroue in sterflike mense, verstel jou geloof en vertrou op die Here, fight vir jou huwelik, staan vas in jou belofte wat jy teenoor God, teenoor jouself en teenoor jou eggenoot gemaak het, dat jou geloof, dat jou belofte krag dra. Ons kan nie net vir elke nitty gritty ding net wil skei en die kinder vat die pak slaar daarvoor. Dis nie reg nie. Op die ouer vandag is daai kinders soos tennisballe tussen die ouers en word hulle met seer en verwerping groot. Dit is nie God se wil nie. Dis nie hoekom God vir jou kinders gee, sodat jy hulle kan misbruik as 'n wapen om die man of die vrou mee te slaan. God hou absoluut niks nie. Daai kinders behoort aan God en word aan jou toevertrou om hulle groot te maak tot lof en eer van God se koninkryk. Dankie vir die voorreg om ook in jou lewe te investeer en brood te breek vandag. Mag die Here se seën oor hierdie woord wees. Vrede en seën en voorspoed word vir almal toegewens. Mag God jou die saad bewaar beskerm, elke huwelik bewaar beskerm, elke kind behoed bewaar beskerm. En mag hy ons oprig en ons versterk en vir ons vrede gee wat alle verstand te bowe gaan in Jesus Christus se naam. Amen. Ek prys die Here daarvoor. Amen.